Welkom by Podlitiek. Ek is Paul Maritz en saam met my in die ateljee is Ernst van Zyl en Daniel Elof. En in vandag se episode, die nuutste peilings bekyk, Mrwebi en Jiba se tyd verstryk en ons kyk hoe die klein partye lyk. Nou ja, kom ons ontnoonsens die week se politiek. Daniel, hulle sê die verkiesing is naby en natuurlik in so 'n tyd is meningspeilings van groot belang vir ons. Hoe lyk die meningspeilings die nuutstes? Ja, in die aard van die saak, Paul, is dit nou minder as 'n week, dan gaan ons almal gaan stem. Hoopelik meeste mense gaan stem en ek raai mense aan om te gaan stem. En die Instituut vir Rasseverhoudinge wat ons al 'n paar keer van hulle vorige opnames en peilings bespreek het verlede week of hierdie week dink ek, het hulle bekend gestel dat daar 'n nuwe peiling is en heel interessant genoeg voorspel hulle dat op onder sekere omstandighede, wanneer daar dalk 'n sekere persentasie 60% van die land gaan stem, dan gaan die ANC dalk onder 50% dip in die verkiesing en hulle ondersteuning, wat natuurlik groot en skokkende nuus is. Maar nou moet ons bysê dat alhoewel dit dalk ons opgewonde maak en van ons luisteraars dink dalk, wag, hierdie is fantasties, die ANC gaan onder 50% wees, moet ons net erken dat hierdie is op 'n 60% wat noem jy dit, voter turnout in Engels, maar uitkeersyfer, presies. En die punt is, dit gaan dit nie presies daar wees nie. Iemand soos Dawie Skols, wat ons al op die program gehad het, reken dat ons moet meer kyk na die 70% se kant toe, of dalk selfs bietjie hoër, veral wanneer dit kom by meningspeilings. Maar die punt is, dit is interessante nuus, en dit is natuurlik presies in politiek se kraal om na hierdie tipe goed te kyk. En iets wat baie mense al vir ons gesê het in die afgelope 9 maande of so, ons doen dit al eintlik vir langer as 9 maande, maar ons het baie mense gehad wat vir ons gesê het, moenie jouself blind staar aan die provinsiale verkiesings nie. Hierdie ANC verkiesingsmasjien word net een keer elke 5 jaar wakker en hy is behoorlik wakker. Ek meen, ons het president Ramaphosa wat van deur tot deur gaan in DA-streke wat met wynboere gaan praat. Ons het die ANC verkiesingsmasjien hardloop volstoom. So ek sal ook uiters verbaas wees as so min mense uitkeer. Alhoewel, jy weet, dit is moeilik om te sê, ons weet dat die registrasie van jong mense 'n bietjie af is volgens die OVK. So dit is tog interessant na die goed te kyk. Die ding is, die ANC, dit is presies wat jy sê, elke 5 jaar word hy ewe skielik wakker, maar hy is ongelooflik effektief, ons moet dit erken, en hy is verskriklik ook effektief om in die, ek wil amper sê die meer landelike gebiede te gaan en die mense te kry om te stem. Hulle sorg dat daai mense nie net by die huis sit op 8 Mei nie, hulle sorg dat hulle gaan en hulle kruisie gaan trek, en dit kry hulle verskriklik baie steun. Maar ek moet sê, en ek dink dis 'n tendens wat ons nou al baie bespreek het in die laaste paar episodes, ek dink ons almal verwag die ANC gaan val. Dit gaan net oor na waantoe gaan daai stemme gaan. Gaan dit na kleiner partye soos die DA, kleiner partye soos die kapitalistiese party, Coop die Vryheidsfront Plus gaan dit na die DA toe gaan, of gaan dit na die EFF toe gaan? Want die probleem is en die gevaar is, as dit net na die EFF toe gaan, is dit eintlik maar net nog steeds 'n stem vir dieselfde ideologiese ANC, net eintlik bietjie meer militant en meer ernstig oor wat hulle voel en glo. Ek dink was 'n bietjie van 'n Freudian slip daar waar jy gepraat het van die kleiner party. Hulle is nie 'n klein party nie. Nee, ek dink iets wat jy wel opgebring het wat baie belangrik is die feit van die landelike gebiede. Die idee van, ek het eendag met 'n student daar op Stellenbosch gepraat, en sê sy vir my, sy het tog nooit 'n ANC stemmer in haar lewe ontmoet nie. En sy kom hier van een van die voorstede af. En sê ek, wel, dit is nie, ek dink nie jy moet die landelike gebiede afskryf nie, want as jy ooit daar deur die Transkei of iewers gery het, nie, jy sien net huise so ver as wat jy kan sien, kry jy 'n bietjie perspektief in terme van waar baie van hierdie stemmers vandaan kom. En dit is 'n hele ander strategie wat jy daar moet toepas as jy wil gaan campaign in die landelike gebiede. Dit is nie van lampaalborde opsit en groot baniere oor die paaie en dit is rallies, dit is gaan deur tot deur. Dit is nog baie tradisioneel, baie soos wat dit in die ou dae gedoen was. Dit gaan nie sosiale media veldtogte gaan nie hierso werk nie. So dit is nog baie in die ou maniere van werwing van stemme. En presies oor dat die ANC dit doen en dit vir die ANC so baie sukses gegee het, is hoekom die DA die laaste 2 jaar hulle hele veldtog benadering verander het. Hulle het gegaan van 'n party wat gekyk het na hoe doen Britse partye politiek en veldtogte, na 'n party wat nou eintlik net grootliks doen wat die ANC doen. Ons sien hulle hou, soos wat jy sê, ook groot rallies. Hulle doen ook die deur tot deur veldtogte en hulle gaan na die mense toe self. En hulle doen maar, dit is maar net soortgelyk. Hulle het hulle hele struktuur verander. Ek weet dat binne die DA was daar 'n hele proses gewees om hulle veldtogte te verander, en daar was baie bekwame mense wat dit meer in lyn gebring het met wat sommige mense dalk kan sê Suid-Afrikaanse soort veldtogte. En nou moet die maar net kyk of dit enigstens vir hulle vrugte gaan werk.
So, ek dink as mens kyk na een van die ander maatskappye wat vir ons goeie meningspeilings gee, Ipsos. Nou ek weet ons was al baie krities van Ipsos op Podlitiek en ons het goeie rede daarvoor gehad. En tog wil ek sê, hulle nuutste peiling wat nou die 29ste April uitgekom het, hy is vir my interessant en ek dink is die moeite werd om net vinniger om te praat. So, wat hy sê is as alle geregistreerde stemmers gaan stem, wat ons weet nie gaan gebeur nie, maar as dit sou gebeur, sê hulle 57% ANC, 15% DA, 9% EFF, 2,5% IFP en so aan. Maar op 'n 71% uitkeersyfer kyk ons na 61% vir die ANC, 19% vir die DA, 11% vir die EFF. Daai syfers klink vir my naby aan die tipe syfers wat ons rondgegooi het toe ons oor hierdie drie partye gepraat het. Klink vir my 'n bietjie meer waarskynlik as om te sê die ANC gaan onder 50 dip. Ek dink nie ek weet 2012 het die DA begin met hierdie groot ding, 2019 gaan ons die land regeer. Ek dink nie dit is waarskynlik. Ek dink die vraag is of die ANC onder 50 gaan dip nie. Ek dink dit is heeltemal onrealisties. Ek dink die vraag is hoe ver gaan hulle onder 60% gaan. Ja. Is maar wat ek persoonlik dink. Ja, en ek dink ook die baie belangrike ding is daai spesifieke amper die goue lokkie sone van perfek tussen 50 en 54 is waar hulle sal wil hê. Ja. Want as hulle bo 54 kry, saam met die EFF, kom ons sê die EFF argument sal we kry 12%, dan gaan hulle genoeg hê om met 'n koalisie die grondwet te verander. Maar op dieselfde tyd as hulle onder 50% kry, en dan gaan hulle saam met die EFF, en dan het die EFF baie meer bargaining krag in terme van as hulle dan in 'n koalisie wil ingaan, om net slegs die land te kan regeer. So ons soek hulle daar tussen 50 en 54 in 'n ideale scenario. Net 'n laaste gedagte oor presies daai punt is, baie word gesê oor die EFF en die ANC en dat mens moet na die twee saam kyk en hoeveel hulle verstaan ondersteuning gesamentlik is. Maar mens moet ook nie ander partye soos byvoorbeeld die UDM afskryf nie, want dis ook partye wat gevaarlike denke het oor grondonteiening byvoorbeeld. Ek bedoel hulle het saam met die ANC en die EFF gestem. En dan terselfdertyd daar's ander kleiner partye wat maar ook, ek wil amper sê, ja, bietjie simpel denke het oor net basiese goed oor hoe land bestuur moet word wanneer dit kom by belasting en maatskappye en wat ook al. Maar ja, die punt is net, dit gaan interessant wees. Dit is nou minder as 'n week weg en Podlitiek gaan natuurlik met jou as luisteraar deur die hele proses wees. En vir jou die nuutste nuus daar bring. Maar net voordat ons oorgaan na 'n volgende onderwerp toe, Paul, het jy nie vir ons bietjie 'n boodskap van ons gawe vriende daar, of is dit, ek dink erns, gawe vriende daar by die Afrikaner Handelshuis nie? Wel, dankie dat jy vra, Daniel. Vandag se episode word met trots geborg deur die Afrikaner Handelshuis. Ek dra nou nie wel vandag die vellesie, maar by die vorige episode het ek. Hoe Afrikaans is jy? Drink jy koffie omdat tee te Engels is? Loop jy skelm kaalvoet en klop jy jou eie botter in jou spaartyd? Looi jy jou eie leer of kam jy nog steeds jou hare selfs met 'n kam? Besoek dan die grootste Afrikaanse online winkel, www.afrikander.com. Podlitiek luisteraars kry 60% afslag indien hulle die couponkode Podlitiek gebruik. Die Afrikaner Handelshuis, die tuiste vir alles Afrikaans. En nou beweeg ons in ons volgende onderwerp in Mrwebi en Jiba se tyd is Verstryk, lyk dit my, by die NPA. Die adjunk nasionale direkteur van openbare vervolgings, Jiba, en die spesiale direkteur van openbare vervolging, Mrwebi, is hierdie week deur Ramaphosa gesê dat hulle tyd is nou verstreke. Ja, hier is maar twee karakters wat redelik sentraal was in al die staatskapingsnuus die afgelope paar jaar. Hulle is mense wat sentraal was by die verval van die vervolgingsgesag, die einste vervolgingsgesag wat vir Shaun Abrams gehad het, is maar nog steeds dieselfde mense wat oorgebly het, al is Abrams weg. Ja, dit is goed dat hulle uiteindelik weg is, maar ek dink nie dis die einde van die probleme by die vervolgingsgesag ongelukkig nie. Die blote feit dat die vervolgingsgesag nie 'n onafhanklike liggaam is nie, wat nie sonder voorkeur, sonder enige vrees kan vervolg nie, is nog steeds kommerwekkend. Dis nou maar net, daar's nou 'n nuwe kahuna by die ANC en ons weet nie of hulle hom ook gaan beskerm nie. En iets wat vir my interessant is, wat ek regtig geniet om te sien, so net 'n bietjie agtergrond te gee vir die politiek luisteraar wat nie noodwendig hierdie situasie gevolg het nie. Ek self was nie heeltemal ingelig en toe 'n bietjie gaan lees oor dit. Wat gebeur het is dat daar was 'n afgetrede grondwethofregter Ivan Mokgoro en sy was hoof van 'n kommissie gewees en sy het bevind dat hulle nooit eintlik gereed was om in hierdie posisies te wees nie en toe het die president haar aanbeveling geneem en hulle afgedank. Nou goed, dit is redelike standaard optrede, maar ons het baie die vraag gevra, wat gaan nou gebeur met die Zondo-kommissie? Wat gaan gebeur met die Nugent-kommissie? En is lekker om te sien dat president Ramaphosa hierdie kommissies wat deur regters gelei word, so aanbevelings ernstig vat. Ek hoop regtig dat aan die einde van
van die kommissie tot staatskaping dat ons ernstige optredes sal sien. Natuurlik kan die president nie nou iets doen nie, maar mens hoop dat na die verkiesing as daai druk bietjie weg is en as die druk om die regte kruisie agter die regte party te kry van hom af is, ten minste uit sy perspektief uit, dat dit so bietjie rustiger gaan word en dat hy kan optree op van die ander kommissies aanbevelings. Ek het baie gehoor hierdie wat jy nou sê, Paul, dat mense sê na die verkiesing dan gaan Ramaphosa nou optree teen hierdie mense en hy gaan die aanbevelings van hierdie kommissies volg. Maar ek dink regtig ongelukkig dit gaan nie gebeur nie, want die punt is op die oomblik is daar druk om te reageer en op te tree gebaseer op hierdie kommissies, want daar's die verkiesing wat voor lê. As die druk van die verkiesing af eers weg is, dan het hy nou nog 2 jaar, 3 jaar voor 'n munisipale verkiesing om net te sit en ander stories uit te dink en planne te maak. Ek's nie so vol selfvertroue of enigstens positief dat daar iets hiervan gaan kom ongelukkig nie. Ja, en ek dink dit gaan terug na die kan dit eintlik na baie goeie propaganda verander en soos wat Max du Preez gebruik van hierso is nou 'n rede om vir Cyril Ramaphosa 'n mandaat te gee. Ek dink nie dit is regtig nou kry hy daai mandaat, maar dan na die verkiesing dan het hulle klaar gekry wat hulle gesoek het teensy hulle nou 'n horribale uitslag kry. Ek dink ons gaan dan baie meer van dieselfde sien eerder as 'n groot radikale revolusie binne in die. Maar waar dink julle kom hierdie ding vandaan? Hierdie dat Ramaphosa hierdie ridder op 'n wit perd is, want ek het ook verlede week gesien die groot internasionale tydskrif The Economist het hom op die voorblad gesit en gesê hy is nou Suid-Afrika se laaste hoop. En ek verstaan nie waar dit vandaan kom nie. Is hy net so goeie spreker of 'n schmoozer in Engels dat hy al hierdie mense kan oortuig dat hy is die oplossing vir Suid-Afrika se probleme, dat hy letterlik alles wat verkeerd is net onder die mat kan vee, mense dit nie sien nie. Ek verstaan dit glad nie. Wel, ek dink jy is heeltemal meriteloos nie as ek eerlik is met jou. Ek dink wat gebeur het is dit het ekonomies ten minste en in terme van 'n klomp goed baie goed gaan met Suid-Afrika tot 2007. Ons was in 2008 met die ekonomiese krisis op so 'n punt dat ons eintlik voordeel sou kon neem en regtig, jy weet, wins kon slaan op 'n mooi manier, maar wat toe besluit president Zuma, ofwel besluit die ANC en hierdie tyd om 'n nuwe president aan te wys dat en toe verander 'n klomp goeders. Die ding is ek dink die internasionale gemeenskap sien president Ramaphosa as bietjie meer van 'n verteenwoordiging van die ou ANC. Natuurlik, hy het sy probleme gehad, maar wat ons wel van die ou ANC moet sê is dat industriële skaal korrupsie nie noodwendig so algemeen was nie. In industriële skaal korrupsie het in begin kruip toe president Zuma ingekom het. En wat almal deeglik besef is as dit nie Ramaphosa is nie, dan is dit die Zuma kamp. En ek dink jy sien so bietjie daai terugskop van die internasionale gemeenskap om te besef Suid-Afrika en die Suid-Afrika projek wat hulle soort van aangepak het in die vroeg 90's met groot hulp van Amerika en die internasionale gemeenskap af. Daai projek is bemespunt om nie te slaag nie en die rede daarvoor sal die Zuma kamp wees. So ek dink dis 'n bietjie wat hulle probeer druk want hulle wil nie erken dat hulle verkeerd was oor 'n klomp goed nie. So hoe bou jy daai momentum? Jy kry iemand uit die ou Mandela kamp om weer aan bewind te kom. Wat my net pla, net om laasens hier net nog bietjie verder te bespreek. As jy byvoorbeeld sê maar jy is 'n demokraat in Amerika en jy dink dat president Trump se termyn was absoluut verskriklik en horribaal, wat ek natuurlik nie dink dit was so ver nie. Maar hipotetiese sprake. Nou kom jy en jy 'n groot internasionale tydskrif en die hele wêreldmedia sê, weet jy wat, na Trump, weet jy wie is die mense wat die dinge gaan regmaak? Mike Pence, die adjunkt president tydens die Trump termyn. Ek bedoel, daai logika maak net nie sin en niemand sal dit aanvoer wanneer dit kom by Mike Pence of van Amerika nie, maar vir een of ander bizarre rede dink hulle dit geld oor Ramaphosa. Dis dieselfde mens gewees wat adjunkt president was terwyl Zuma president was. Dis dieselfde mens wat betrokke by die goed was. Daar's talle verskriklike aantuigings teen president Ramaphosa wat ons al bespreek het hier op Podlitiek. Maar vir een of ander rede dink hierdie groot mediahuise en wat sit maar met ek voel die logiese ding sou wees die laaste hoop vir Suid-Afrika is die oppositiepartye saam of iets. Ek wil dit wegkom. En so op daai noot, ek dink hierdie week het Helen Zille nog al 'n brandmerk daar op Max du Preez gelos en toe sy vir hy 'n tweet gemaak wat gesê het iets soos hy kan nie glo dat na alles wat die ANC na aangejaag het die afgelope hoeveel jaar nie, gaan hulle nog steeds bo 50% kry, dit skok hom. En toe sê sy, ja, maar hulle kry dit reg met vriende soos jy, Max. Ja, en dit is waar. Ja, dit is waar. Wat het hy gesê oor Ramaphosa? Hy het gesê ons moet vir hom ons moet sy hand versterk en vir hom 'n sterk mandaat gee en hy presies daar ingekoop op daai wat jy nou van gepraat het, daai ridder op die wit perd.
Maar iets wat ek net ironies wil bylas wat jy gepraat het van die visiepresidente. Nou lyk dit my die demokrate in Amerika al hulle varkies in die hok ingejaag by agter Joe Biden, wat ek dink 'n baie groot flater gaan wees. Ek dink nie, as jy regtig wil Republikeine wil hulle turnout wil sien in die lug inskiet, dan moet jy vir hulle sê, maar hierso kom nou weer die Obama-administrasie terug. Dan gaan jy sien presies weer daai selfde wat gebeur het in 2016. Net voordat ons oorslaan na die volgende onderwerp oor die kleiner party, maar dit is my baie snaaks dat die Demokratiese Party, wat hierdie party van minderhede is, en hierdie interseksionele party, en hierdie party wat progressief en sosialisties is, nou die twee grootste kandidaate vir hulle presidentskap is twee wit ou mans. Dis Joe Biden en dis Bernie Sanders. Dit is my regtig verskriklik snaaks. En hulle besef dit nie. Hulle besef nie die humor eerstens nie, maar dan ook natuurlik die teenstrydigheid en wat hulle self doen nie. Snaaks, ek dink hulle besef dit heeltemal. Ek dink die hele ding van ons is vir alle gemeenskappe, is so 'n bietjie van 'n rookskerm en dis waar ons stemme lê op hierdie stadium. Maar goed, ek dink ons gaan in die volgende 19 maande baie praat oor die komende Amerikaanse verkiesings, so as politiek luisteraar, ons gaan jou ingelig hou op dit. Nou goed, ons kom in by die derde onderwerp, en dis tradisioneel vir die afgelope maand ons politieke ekstrale, en vandag wil ons na 3 klein partye kyk in aanloop. Ons sal volgende week natuurlik bietjie kyk na die verkiesingsproses, ons episode sal op stemdag uitkom, so jy kan uitkyk na hom, of uitkyk vir hom, maar kom ons sluit nou politieke ekstrale af deur te kyk na 3 partye. So ek wil kyk na die Vryheidsfront Plus, die Kapitalistiese Party en Cope. Die rede daarvoor is maar net, ek dink ons redelik belangstelling oor wat op hierdie stadium met hulle aangaan. So net vinnige inleiding oor die Vryheidsfront Plus. 1 Maart 1994 gestig deur generaal Constant Viljoen. In 94 het hulle 2,2% van die stem gekry, wat regtig baie is, 9 uit die 400 setels gehad. Daarna het hulle nooit oor 0,9% van die stem gegaan nie. Hulle het meestal 4 setels, behalwe 99 toe hulle net 3 gehad het. Baie kontroversieel is hulle, nie kontroversieel nie, maar goed, iets wat baie mense oor praat, is die slaan terug, wat hulle amptelike logo is vir hierdie jaar se verkiesing. Dit het baie aandag getrek. Hulle 2019 beleid, moet ek net, het vir my 3 hoofpunte. Hulle sê daar gaan slegs 16 kabinetslede wees as hulle verkies word. Die gesag moet so laag moontlik lê, en dan wil hulle natuurlik regstellende aksie ten volle amendeer. Net 'n vinnige punt oor hierdie slaan terug lese van die Vryheidsfront Plus. Almal is verskriklik ontstel oor hierdie slaan terug, en ek was op 'n paneelbespreking gewees so ruk terug wat hulle gesê het, slaan terug na wat toe? Wat moet hulle terugslaan en hoekom is dit so aggressief en gewelddadig? Maar wat mense vergeet, voor die DA hulle hele, ek wil amper sê, hervestiging gehad het, toe hulle nog die DP was en voordat hulle 'n nuwe embleem gekry het en alles. Was hulle, ek dink dit was in 1999. Was dit in was hulle lese slaan terug. Dit is presies wat hulle gesê het. Daar was radio-advertensies waar Tony Leon in Afrikaans gepraat het met sy snaakse Engelse aksent, dat hy gesê ons moet terugslaan. En dit is presies wat en 20 jaar terug was dit aanvaarbaar. Nou ewe skielik oor die Vryheidsfront Plus is dit nie aanvaarbaar nie. Nou, ek dink nie dis die bedoeling nie, maar dink jy nie miskien uit 'n onderbewussyns oogpunt wys dit vir ons hoe die VF Plus nou die DA se posisie probeer inneem in terme van die groter spektrum nie, soos wat die DA meer links beweeg nie. Dis maar net dit is definitief nie iets wat hulle bewustelik doen nie, maar net miskien 'n interessante manier om te sien hoe die politieke landskap verander in Suid-Afrika. Ja, julle sal onthou in die Podlitiek onderhoud episode wat ons met Ansie Marits gehad het, ons baie gepraat oor dit wat hier in lê. En slaan terug impliseer dat jy alreeds geslaan is en jy reageer nou daarop. Daar's 'n klomp boodskappe hier agter en hulle moet onthou wie hulle merk. Ek dink eerlikwaar daar's 'n klomp mense wat nie omgee oor nie, wat regtig saamstem. En my gevoel, ek dink nie ons hoef noodwendig setels in te gee of persentasies nie, tensy julle braaf is. Maar my gevoel is dat ons groei gaan sien by die Vryheidsfront Plus. Ek dink daar's baie mense, veral Afrikaanse mense, wat ontsteld is met die manier hoe die DA omgegaan het met die Afrikaanse taal. Maar mens sal sien wat gebeur. Ek weet Marula Media het Vrydag die 3de Mei 'n debat is nie Vryheidsfront Plus in die DA. Dit gaan die voorsitter vir daai debat gaan wees. Ene Palmer het nog nooit van gehoor nie. Wel, Podlitiek is op verskeie platforms. Wel ja, al 3 die partye het ek ook 'n onderhoud op my kanaal mee gedoen nou in die imperiale taal, nie die volksmond. Ons sal jou vergewe, Ernst. Maar ja, ek het gisteraand met Wouter Wessels gepraat en ek het regtig gedink hy het sy
taak goed kwytgemaak in terme van hy was 'n goeie ambassadeur vir sy party. En as jy enigstens nog wonder oor die VF+ se beleide, kan jy daarna gaan luister. Kom ons kyk so 'n bietjie na die kapitalistiese party. So ons het met hulle gepraat, een van Podmedia se ander platforms, maar goed, Catherine Pillay was die hoofstigter op 17 Maart 2019, splinter nuwe party. Hulle staan baie sterk agter hulle 10 beginsels. Vir jou as luisteraar, hier is hulle 10 beginsels: vryheid, gelykheid, vryheid van spraak, privaat eiendomsregte, die gesag van die wet, oppergesag van die reg, die reg tot indiensneming of right of employment, die reg tot veiligheid en sekuriteit, vrye mark en vrye internasionale handel, en dan wapens vir selfverdediging en vir die verdediging van jou familie. Goed, so dit is hulle beginsels. En Daniel, ek en jy het in 2 weke terug se episode hieroor gepraat. Dit is 'n ware alternatief. Dis regtig ietsie anders. Nee, dit is heeltemal iets anders. Hulle het 'n groot leemte gevul. Die groot vraag is net, hoe groot was daai leemte en wat was die behoefte vir die party? Ons al drie het op verskillende plekke al met lede van die party gepraat. Ek dink ons is almal, ons hou van wat hulle sê, ons hou van hoe hulle dink. Dit gaan maar net weer so hoeveel mense besluit op die dag om hulle kruisie langs die perskuit te trek. Nee, ek persoonlik hou hierdie party baie noukeurig dop, veral omdat dit gaan vir ons 2 goed spesifiek wys. Eerstens, hulle het 'n pure sosiale media gedrewe platform, veldtogte platform. So wat nou laasweek gebeur het, was die president van Oekraïne was op 'n 100% sosiale media platform gerigte veldtog platform het hy gewen. So ek dink dit is 'n sign of the times. Dit wys vir ons waartoe ons op pad is. Miskien is Suid-Afrika nog nie heeltemal daar nie, maar hierdie is ook hulle ploeg dan al die lande vir die saai van miskien in die toekoms. Maar die tweede ding wat dit vir ons gaan wys, en veral in terme van jy praat van 'n alternatief, is hoe oop is Suid-Afrikaners vir die idee van kapitalisme? Is dit Dit is die groot vraag. Is dit nie 'n idee wat bietjie 'n stigma agter dit het nie, wat al klaar bietjie vuil gesmeer is nie, waar mense eintlik baie van ons probleme ironies blameer op te veel kapitalisme, en waar hulle sê ons moet minder mark inmenging hê in Suid-Afrika, meer inmenging in die mark in Suid-Afrika. So daai 2 goed gaan vir my belangrik wees. Dit gaan vir ons wys hoe as die hoeveelheid stemme wat hulle kry, gaan vir ons wys hoeveel kan jy vertrou op 'n sosiale media gebaseerde veldtog. En tweedens, is kapitalisme regtig, is daar nog hoop vir kapitalisme in Suid-Afrika, of het daai boot lankal gesail? Net voordat ons dalk wil na die laaste party toe gaan van hier bespreking, wil ek net sê oor presies hierdie punt dat kapitalisme wat amper 'n vuil woord geword het. Ons het dit ook vir hulle gevra in ons onderhoud wat ons op die ander podsending met hulle gedoen het. Maar wat ek dink mense moet besef, en veral ons, en ek moet myself daaraan herinner, is alhoewel Suid-Afrika nog nooit regtig in groot breë trekke suiwer kapitalisties was nie. Meeste Suid-Afrikaners, as jy vir iemand gaan vra, hier's hierdie probleem, daar's slaggate, of die ligte werk nie, of krag word nie voorsien nie, of wat ook al, gesondheidsorg word nie voorsien nie. Die gemiddelde Suid-Afrikaner, swart, wit, pink, groen, pers, wat ook al, sy reaksie is, wel die regering moet dit oplos. Dit is maar net, Suid-Afrikaners is so gewoond aan dat daar 'n staatsoplossing vir probleme gaan wees, en dis my groot vrees vir byvoorbeeld 'n party soos die Perskoei party, of enige party andersins wat kapitalisme voorstaan, soos die Vryheidsfront Plus of Cope, is dat ons eerste instink is nie noodwendig om probeer self doen en self te probeer oplos. Dit is maar, daar's hierdie groot owerheid, hulle moet dit vir ons oplos. En ek dink, dit is amper, ek wil sê, die groot besluit wat gaan geneem word. Suid-Afrikaners gaan moet besluit, wil ons self ons eie oplossings kry, en wil ons vir 'n party stem wat vir ons gaan die geleentheid gee om ons eie oplossings te kry. En ek wil net om af te sluit by die ZACP, ek dink, een van die goed wat miskien bietjie van 'n hindernis kan wees, is dit die wanpersepsie, as jy heeltemal 'n sosiale media georiënteerde strategie het, kan dit maklik die wanpersepsie by jou skep dat daar's baie meer ondersteuning vir jou in die breër prentjie as wat daar regtig is. Ja. Want het jy enigiets om daaroor te sê, Paul? Nee, ek dink maar net vir tydsonthaalwe, dis dalk Cope uitbrei. Goed, so Cope gestig op 16 Desember 2008 deur Masuya Lekota, voormalige ANC en Nasionale Uitvoerende Komitee lid. 2009 het hulle 7,4% stem gekry, wat baie groot was, en toe val hulle met 90% na 0,7% toe in 2014, drastiese val
geval die vraag is of hulle gaan stabiliseer. Wat ek net wel kan noem, ek dink ons het te veel tyd om nou hieroor uit te brei nie, maar Mrwebi het baie uitgekom oor grondhervorming en in hulle hele manifesto is daar 2 keer die woord onteiening en al 2 kere verwys dit net daarna solank dit grondwetlik is. So ek is bietjie teleurgesteld want dit was hulle groot saak. Hulle is die mense wat teen onteiening is. En hulle manifesto wys dit nie noodwendig nie. So 'n bietjie gemengde reaksies as jy opsommende opmerkings daaroor het. Ja, ek dink dit is ook self vir my teleurstellend. Hulle groot trekkrag is die feit dat hulle staan bankvas agter die grondwet. Dit is hulle hoof fokus, dis hulle hoof trekkrag. En ek dink as jy nie sien die groot gevaar wat die verandering van die grondwet vir die toekoms van ons grondwet eintlik ingehet nie, dan dink ek is jy nie ongelooflik ernstig regtig oor die preservering van die grondwet soos wat dit is nie. So ons sal maar moet sien. Ek verwag nie baie groei vir hulle nie. Ek dink hulle gaan baie net stabiliseer baie op dieselfde plek. Ek dink die VF+ en ZACP het baie 'n groter potensiaal vir groei. Maar ons sal maar moet sien. Ek dink daar's nog steeds baie ook DA-ondersteuners wat dalk na Coke toe gaan oorgaan vir presies dieselfde redes as wat Paul vroeër gesê het hoekom hulle miskien VF+ toe sal gaan. Maar nie in terme van Afrikaans nie, maar eerder in terme van hoe die DA ekonomiese sake en miskien meer sosialistiese sake benader het. Julle kom ons om af te sluit kyk, sodat nou ons gewoonte geword het, bietjie na internasionale nuus en daar was natuurlik groot verwikkelinge in Venezuela, 'n land wat ons gereeld bespreek hier op Podlitiek as 'n waarskuwing vir Suid-Afrikaners. Ernst, wat het daar gebeur? So hierdie week in Venezuela, dit is nou al 'n pot wat lankal kook en dit lyk my hierdie week het daar is 'n bietjie water uitgemors want hierdie week was daar 'n staatsgreeppoging in Venezuela met duisende mense wat die strate ingevaar het. Dit was weens die oppositieleier Guaido wat gevra het vir die grootste optog in die land se geskiedenis. Maar ongelukkig het dit nie gematerialiseer nie. Maar daar was nog steeds baie chaos en op die ou end het daar 'n video nogal viral gegaan van op betogers wat deur 'n militêre voertuig omgery is. Ons weet nou nie of daar mense dood is nie, maar dit was nogal 'n gruisame sig om te sien. En daar was ook 'n ander video wat ook viral gegaan het van Venezuela soldate wat teen mekaar beklei. So van hulle is aan die staatsgreep se kant, die ander kant is aan Maduro se kant. So dit was ook nogal 'n sig om te sien. Ek het 'n vriend van my het op Facebook nou gister gepost, dus het 'n artikel van 5 jaar terug waar hulle aangekondig het dat Venezuela verbied al die privaat besit van enige vuurwapens en 5 jaar terug en die gevaarligte wat toegeflikker het en ek dink dis baie relevant vir Suid-Afrika op die oomblik want dit is 'n vraagstuk wat ons op die oomblik mee besig is en vir enige luisteraar selfs al besit jy nie 'n vuurwapen en dink ek dis belangrik vir jou om te gaan kyk hoekom is dit die reg tot die besit van 'n vuurwapen so belangrik veral in Suid-Afrika se konteks. Dit is een ding om dit in Europa te hê, maar hier ons kort dit. Iets wat net vir my baie vreemd is die hoeveelheid, dit is nie eens net die regering in Suid-Afrika wat druk vir mense dat hulle vuurwapens moet afgevat word, dit is gewone mense wat die regering smeek dat hulle dit moet doen, so organisasies soos Gun Free SA. Ja, nou ja, kerels, ons sal kyk hoe hierdie ding uitpan en so as politiek luisteraar natuurlik boog hou. Ons kom dan by ons lekker blinkkant bo segment. Ek spring sommer weg met iets wat my baie beïndruk het hierdie week. Die van julle wat getroue Marula Media lesers is, sal gelees het dat daar 'n man in Suid-Afrika, Frank Jans van Rensburg is, wat 300 kg gebenchpress het. Ek kan letterlik nie eers ek kan seker 30 kg benchpress, want 300 kg is verskriklik baie. Het hom 13 jaar gevat wat hy aktief geoefen het, en hy het van 100 kg 13 jaar terug tot vandag by 300 kg uitgekom. So, geluk. Ongelooflik. Nou ja, julle soos werk toe gaan sonder 'n truitjie aan is hierdie episode nou ook eers verby. Ons nooi as luisteraar uit om self bietjie te ontnonsens deur hierdie gesprek voort te sit in die kommentaarafdelings van Facebook en Marula Media. Ondersteun ons gerus op Patreon as jy hou van wat ons doen. Dit sal ons help om 'n kamera te koop sodat jy die grootste Afrikaanse politieke potsending ook op video kan kry. Jy is ook welkom om vir ons 'n resensie te los met jou klagtes en gedagtes.